Kombuis wordt met trots geborg door Be Well. Be Well. Love. Food. Life. En so het die Kom ons praat daaroor span ook een geleentheid gekry om voor die kookpotte te staan. En ons maak vandag... brood. Broodjes. Daai lekse spannekoek. Dis quesadillas. En ek het 'n baie interessante feit daaroor. Ja, maar jy kan nie nou dit noem nie. Ons moet eers ons hande was. Dankie. Dis quesadillas Spaans. Ons hou 'n baie mooi voorbeeld van wat ons doen. Susan, mens kan nie jou hande, jou naals vuil in die kombuis nie. Dis skrikkelijk jammer. Hulle, dis die eerste keer dat hulle hier so dierbaar. Dit is nogal so skerp reek. Nou goed. Ons maak vandag quesadillas. Quesadillas. En dit behels dat ons eie moet sny en soetrissies. Wie gaan die eie sny? Nee, ek nie. Ek eet nie eie nie. Voordat julle begin, kort elkeen net eers 'n mes. Okay. Dis belangrik. Geef ons asseblief. Is my mes? Ja. Okay. Dis 'n groot. Jy sê mes? So aan. Dankie. En ek? En Fransjo? Oh, ja, wat gaan ek hiermee sny? Eie. Eie. Ok, wel, die vraag is, kan een mens eie sny sonder dat jou oë traan? Kom, ons praat daaroor. Nee. Ek weet nie. Ek kan nie. My oë traan altyd. Ek sny nie eie nie. Ek is altyd hartseer. Ek het hierdie tegniek geleer by Gordon Ramsay en hy sê dat jy die eie kan sny sonder dat jy huil. En die belangrike ding is dat jy nie die roots moet afsny nie. Dis wat ek altyd doen. So as jy hom so kry, dan sny die root middel deur. Die worteltjies. Ja, jy sny hom middel deur. En dan terwyl jy so sit, dan sny jy sulke klein stukkies in. As ek nie gebewe het nie, so baie maklik. Bewer, Gordon Ramsay ook so. Nee. Dan sny jy sulke klein strekkies so in. Ek gaan 'n bietjie vinniger doen. Jy moet oplet want jy gaan dit nou doen. Dan sny jy sulke stukkies in. Oeh, my oë draal al klaar. En dan sny jy hom in die middel deur, soos dit. Ja. Sny jy so'n stukkie tot daar tot by die roep en dan so'n klein stukkie bo. Sny jy hom in. En dan as jy hom deursny, dan sal jy sien daar's klein klomp stukkies wat nou uitgesny. Wat as jy ringetjies nodig het? Dink jy dat jy nie nou ringetjies het? As jy eie ringe nodig het, het jy 'n probleem. Dan gaan jy huil. Dan huil jy. Kan ek sny? Kan ek probeer? Dit lyk maklik. Kom ons probeer dit. Susan, Francois, sny julle ringe. Moet dit presies in elk probeer. As jy klaar is, moet daar net so 'n klein stukkie oorbly wat basies net die root is. As jy kan sien, ek huil glad nie, so dit werk. Regtig? Jy huil nooit nie. My ei. My mascara wil so 'n bietjie smeer, maar ja. Sny julle maar net verder. Maar ek goed. En dan is daar ook verskillende maniere natuurlik om 'n soetrissie te sny. Van die chefs het al vir my gewys hoe jy die skil kan brand en hom aftrek. Jacques beweer hy kan dit sny sonder dat dit warm gemaak word. Dit is so. Wat jy doen is, hierdie is ook toevallige Gordon Ramsay ding. jy sny die bokant af soos hierdie. Sny daai hele stuk af. Jy gaan ongelukkig 'n paar van die goed gaan verloor raak, maar dis okay. En dan sny die onderkant af en wat jy doen is jy sit hom bokant, sit jy onder toe soos dit. En onthou, die wit goed aan die binnenkant wil jy nie hê nie, want dit maak die soetrissie eintlik bitter. So dan sny jy staan. Dan sny jy die kante so af soos dit. Laat jy sulke stukkies kry. Wow. En die wit stukke word dan binne gelos. Hy nie reg. Want jy soek dit nie. Oe, jy sien. Maar jy gaan nie die skil afsny nie. Jy gaan nie die skil afsny nie, so dit is wat oorbly. Jy bly met so 'n stukkie oor. Maar jy het hom ontstronk. Ontstronk, ja. Om hom warm te maak. Ek is sommer emosioneel daaroor. Ja. Tussen hierdie twee eie. Maar jy moet eers 'n breek moet vat, want my mascara is besig om my te verblind. So as ons terugkom, gaan ons die hoender braai en hierdie 6 morgkaas op ons quesadillas sit. Wat ek gerasper het. Quesadillas. Quesadillas. Quesadillas sit. So dit gaan ons dan braai in 'n heerlike wys net gou vir ons daarso 'n canola en alles. Wie wel se canola? Ja. Olie en olyf. So kry dit so lank reg. Ons is binnekort terug. François, ons is bezig om quesadillas te maken. Quesadillas. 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 En dit is een Italiaanse dis. Dit is een Mexicaanse dis. Mexicaanse dis. En ons is nou bezig om die hoender te geer. Jacques, wat se geer sit ons alles by die hoender? Alles wat hier staat. Oké, wat is dit? Oké, eerstens, hier is cayennepeper, want hy moet brand, want dit is een Mexicaanse dis. En daar is nooit een specifieke manier hoeveel jy moet bijgooi, of verseker hoeveel dat jy moet bijgooi. Dit hang af hoe... graag jy wil hê met brand. En ek kan raffel met brand. Fransjo sal ietsie anders eet. Hierdie is vir my 'n bietjie havermout. Dan moet jy 'n bietjie cumin bygooi. Cumin spice gee vir my lekker geur. Die cumin is die reuk wat jy die hele tyd ruik hierso en dan natuurlik bietjie paprika. Kan ek bietjie opruim? Ja, asseblief gooi hierdie goedjies weg. En dan natuurlik
peper, amper seker sout. Ag, julle kyk hier. En dan 'n bietjie sout. Sout. Ek het my sout by die huis vergeet, so ek moet maar hierdie gebruik. Ek kan nie hierdie weggooi nie, julle. En dan moet jy alles nou bymekaar mooi roer. Die mos goed nie. Kyk hier, lekker gang. Dit lyk soos 'n mondplaatjie. Maar die interessante ding van hierdie dis kan ek julle vertel. Nog niks gesien nie. Ja, okay, kom julle, ons moet 'n interessante feit leer. Sê maar, ja. Hy kom hierdie dis kom uit die 16de eeu uit en die oorspronklik dan het hierdie bus aandele baie goed gehou. Is dit so oud? Nee. Die dis is so oud. Die dis is so oud. Die resept. En hulle het oorspronklik gedoen met pampoen en sulke goed as 'n dessert. As 'n pudding. What? Ja, en dan het hulle dit in die oond gesit vir 'n rukkie en dit so geëet. So soos wat ons hoender eet vir slaai, vir bykos, eet hulle hoender vir nagereg. Nee, hulle het pampoen bygooi. Die hoender het eers water bygekom. Okay. Wat hulle met hoender gedoen het, ja. Oh, maar wanneer het hulle dit vir nagereg geëet? In die 16de eeu. Na die hoofgereg. Na die hoofgereg. Okay, nou maar terwyl jy die hoender nou vir ons daarso oppak, ek wil net sê ons het toe nou die eie gesny. Ten koste van my mascara. En ons het ook die soet russies, die rooi russie en die groen russie het ons lekker gebraai. Sit jy nou hierdie in? Dit gaan nou saam met die hoender op die ja. Wat is hierdie 'n tortilla? Ja, dis 'n tortilla. Or tortilla. Jy moet baie meer room in. Vat sommer so met raai. Dis ordentlik. Nee wat, ek is nie. Gelukkig weet ons almal dit. En dan gaan ons nou 16 morgkaas daarop gooi terwyl Frans hom voorder aan die groen russie. Jy kan dit op twee verskillende maniere maak. So jy kan dit of met kaas gooi of jy kan suurroom gebruik om dit te gooi. Nee, dit is apart. En dan vou hom so dubbel. Wag. Ja, jy sit hom my hande skoon. Dan sit jy dit in die oond. Dit is gesinne kaas. Die woord quesadilla beteken ook toevallig klein kaas ding. Klein kaasding. Ja. Dit is direkte Spaans vir klein kaasding. Okay. En dan hierdie stuk sit jy dan in die oond. Jy's my kasadietjie. Oh my skat. My klein kaasdingetjie. Very cheesy but nice. En nou is die hele doel daarvan dat hy smelt, dat die kaas smelt. En kom ons gestel na 10 sekondes hierdie kaas gesmelt, gaan ons hom uithaal en dan gaan ons hom sny sodat jy kan sien hoe lyk dit. Jacques, haal uit. Dis reg. Wanneer gooi jy soos al hierdie ons het alreeds verskyn. Terwyl jy die mondplaatjies van die groen russie geëet het. En kan ons net sê terwyl Jacques dit uit die oond uithaal, dat kom ons praat daaroor genomineer is vir 'n radiotoekenning 3 jaar na mekaar, né? Nee, ons is op hom. En as jy meer van ons wil sien of weer dan kan jy 'n week staan tussen 11 en 12 na ons kyk. Tada! Okay. Moet die room nou op. Nee, daar kom hier. Maar waar was dit? Die room kom by die ander by. Wow. As jy nie kaas by sit, is dit siero. Dis 'n variëteit. Jy moet kies. Ja. Okay, maar snel vinnig oop. As jy klaar is, dan sny hom nou so in die helfte, maar hy moet nou mooi bruin gebrand wees. Ja. Oh, dit lyk nou lekker. Waar dat ek eie het nie. Lyk hy. Ja, en dan lyk hy so as jy klaar is met hom. Oh. Wow. Okay. Huh? Ja. Hy is nie morsrig, maar dit is Meksikaanse kos, hulle eet dit so. Nou ja, toe kom ons eet daaroor. Dankie julle. Cheers.